Genesis 37. Josef word deur sy broers verkoop. En Jakob het gewoon in die land van die vreemdelingskap van sy vader in die land Kanaan. Dit is die geskiedenis van Jakob. Josef het as seun van 17 jaar die kleinvee opgepas saam met sy broers. Hy was nog jonk, met die seuns van Bilha en die seuns van Silpa, die vroue van sy vader. En Josef het die slegte gerig oor hulle na hulle vader oorgebring. En Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns, want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom. En hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Ook het Josef 'n droom gehad wat hy aan sy broers vertel het. Daaroor het hulle hom nog meer gehaat. Hy het naamlik vir hulle gesê: "Hoor tog hierdie droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerwe te bind op die land, toe met eens my gerf gaan staan, en ook regop bly staan, terwyl hele gerwe daar rondom kom en hulle voor my gerf neerbuig." Toe sê sy broers aan hom: "Wil jy miskien oor ons regeer? Of wil jy miskien oor ons heers?" En hulle het hom nog meer gehaat oor sy drome en oor sy woorde. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad en dit aan sy broers vertel en gesê: "Kyk, ek het nog 'n droom gehad. Die son en die maan en 11 sterre het hulle voor my neergebuig." Toe hy dit aan sy vader en sy broers vertel, het sy vader hom hard bestraf en aan hom gesê: "Wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom, ek en jou moeder en jou broers, om ons voor jou na die aarde neer te buig?" En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. En sy broers het die kleinvee van hulle vader by Sechem gaan oppas. Toe sê Israel vir Josef: "Pas jou broers nie die vee op by Sechem nie? Kom, laat ek jou na hulle toe stuur." En hy antwoord hom: "Hier is ek." Toe sê hy vir hom: "Gaan tog verneem na die welstand van jou broers en die welstand van die vee en bring vir my berig terug." So het hy hom dan uit die dal van Hebron weggestuur en hy het by Sechem aangekom. Daarop kry 'n man hom terwyl hy in die veld ronddwaal, en die man vra hom: "Wat soek jy?" En hy antwoord: "Ek soek my broers, vertel my tog waar hulle die vee oppas." Toe sê die man: "Hulle het hiervandaan weggetrek, want ek het hulle hoor sê, laat ons na Dothan gaan." En Josef het agter sy broers aangegaan en hulle in Dothan gevind. En hulle het hom van ver af gesien, maar voordat hy naby hulle kom, het hulle listig raad gehou teen hom om hom dood te maak. En hulle het vir mekaar gesê: "Daar kom daardie dromer aan. Kom dan nou, laat ons hom doodmaak en in een van die putte gooi en sê: 'n wilde dier het hom opgeëet. Dan sal ons sien wat van sy drome word." Toe Reuben dit hoor, het hy hom uit hulle hand gered deur te sê: "Laat ons hom nie doodslaan nie." Reuben het ook vir hulle gesê: "Moenie bloed vergiet nie. Gooi hom in hierdie put wat in die woestyn is, maar moenie die hand aan hom slaan nie," sodat hy hom uit hulle hand kon red om hom na sy vader terug te bring. En toe Josef by sy broers kom, trek hulle Josef se rok uit, die rok met lang moue wat hy aangehad het, en hulle neem hom en gooi hom in die put. Maar die put was leeg, daar was geen water in nie. Daarna het hulle gaan sit om brood te eet, en toe hulle hul oë opslaan, sien hulle met eens 'n reisgeselskap Ismaeliete, wat uit Gilead kom, hulle kamele gelaai met speserye en balsam en gom, op pad om dit na Egipte af te bring. Toe sê Juda aan sy broers: "Watter voordeel is dit, dat ons broer doodmaak en sy bloed verberg? Kom, laat ons hom aan die Ismaeliete verkoop. Maar laat ons hand nie teen hom wees nie, want hy is ons broer, ons vlees." En sy broers het na hom geluister. En toe die Midianitiese koopmans verbykom, het hulle Josef uit die put uit opgetrek en uitgehaal, en Josef aan die Ismaeliete verkoop vir 20 sikel silwer, en hulle het Josef na Egipte gebring. Toe Reuben by die put terugkom, was Josef nie in die put nie. Daarop skeur hy sy klere, en hy gaan na sy broers terug en sê: "Die seun is nie daar nie, en waar moet ek heen?" Toe neem hulle Josef se rok, en hulle slag 'n bok en steek die rok in die bloed,
en hulle stuur die lang rok weg en laat dit na hulle vader bring met die woorde: "Dit het ons gevind, kyk tog goed of dit die rok van die seun is nie." En hy het dit herken en gesê: "Die rok van my seun, 'n wilde dier het hom opgeëet, verskeur is Josef." Toe skeer Jakob sy klere en trek 'n roukleed om sy heupe, en hy het oor sy seun gerou, baie dae lank. En al sy seuns en al sy dogters het moeite gedoen om hom te troos, maar hy het geweier om hom te laat troos, en gesê: "Nee, treurend sal ek na my seun in die doderyk afdaal." So het sy vader hom dan beween. En die Midianiete het hom na Egipte verkoop aan Potifar, 'n hofdienaar van Farao, die owerste van die leiwag.